Goeiedag en hartlik welkom by ons oordeenking vir die dag. Ek is bly dat jy ingeskakel het en ek wil graag ietsie vandag met jou deel oor God se beloftes en ons praat bietjie oor geduld. Ons gaan so bietjie vashaak by geduld, 'n ding waarmee ons baie sukkel. Jy kan op baie stukke lap op T-hemde kry jy deesdae hierdie gesegde van wees geduldig. Alles gebeur op sy tyd. Die windpomp gaan soek nie na die wind nie. Of 'n ander mooi gesegde, die een geduldige druppel na die ander is wat die rots uiteindelik verweer. Ons sukkel maar met geduld en ons sou die eier wil gooi en hoop daar kom 'n hoender uit, maar 'n hoender kom net uit wanneer die eier uitgebroei word. So ons kan by die natuur gaan leer waaroor geduld gaan. Dit vat tyd, dit vat lank. Maar God het ook gekom in sy beloftes en met ons iets kom deur oor sy geduld met ons. En ek gaan jou vat na Romeine 2. Kom ons lees dit saam. Romeine 2 vers 4, Nuwe Lewende Vertaling sê: God is so oorvloedig in sy goedheid, verdraagsaamheid en geduld teenoor jou. Minag jy dit werklik waar? Besef jy nie dat God so goed vir jou is omdat hy vir jou tyd wil gee om tot inkeer te kom? Dis 'n wonderlike belofte. God is geduldig met my. God gee vir my tyd. Hy wag op my om by die plek te kom wat ek sê, Here, hier is ek. Ek besef u koninkryk vat tyd. Ek besef die werk wat u in my doen vat tyd. Ek besef die vrug van u geduld en u liefde en u omgee vir mense is goed wat tyd vat in my lewe. En ek moet by u vertoef. Ek moet by u wag. God se belofte is, hy is geduldig met my en jou, hier uit sy woord. Hy vat tyd met ons. Hy besef ons is mens. Hy ken my en jou. Hy ken ons gebreke. Hy ken ons tekortkominge. En soos wat ons sukkel met geduld, kom hy en hy sê, sy goedheid is oorvloedig. Sy verdraagsaamheid is oorvloedig oor ons. Sy geduld is daar vir ons. En dat ons het vandag aan hierdie belofte vashou. Dankie Here vir die geduld. Dankie vir die liefde met my. En kom ons bid saam en ons eer hom daarvoor. Dankie Here dat U ons help om geduld te beoefen. Maar dat U wat God is in al U almag en al U heerlikheid en U grootheid, dat U geduldig is met ons. Here, vergewe ons as ons soms geïrriteerd raak met situasies en met mense. Mag ons net vandag onthou hoe geduldig U met ons is, dat daar 'n oormaat daarvan is vir ons. En dat U ons tyd gee om tot inkeer te kom. Baie dankie Vader, in Jesus naam. Mag jy vandag gaan leef in hierdie geduld en vreugde en verootmoediging wat die Here ook vir jou het. Die Here seën jou verder.